Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings tyd saam. Wonderlike week, dis opstandingsweek en ons kyk natuurlik na die opstanding van Jesus. Ek gaan so 'n bietjie met jou breër praat, vroeër begin. Ons het afgesluit Vrydag, Saterdag met die kruisiging, maar ons het nooit tyd gekry om regtig te praat oor hoe Jesus in die graf gekom het nie en wat daar rondom gebeur het. So ons gaan begin by die graf en ons eindig die week definitief by die opstanding. Eerste skrif, Johannes 19:38. Hy sê hierna het Josef, wat van Arimatea afkomstig was, omdat hy vir die Joodse leiers bang was hy 'n geheime disipel van Jesus. Pilatus gaan vra of hy die liggaam van Jesus kon kry. Pilatus het dit toegestaan. Josef het toe die liggaam gaan haal. Nou, nie om die storie dikker te maak as wat dit regtig is nie, maar net hierdie woorde, hy was 'n geheime disipel. En ek verstaan iets van ons almal het ons tye van, wat sal die woord wees, skaam, onseker, ongelowig, twyfelagtig. Ons almal het ons tye van struikel, val, sonde doen. En dan, hoe voel jy dan? Jy voel fake, nee. Jy voel, na al die jare wat ek al Jesus ken, die Here ken, kerk ken, die Bybel ken, doen ek nog steeds hierdie sonde. Val ek, struikel ek, getuig ek nie, nooi ek iemand nie kerk toe nie, as ek skaam om vir iemand te bid, en ek kan aanhou die voorbeelde gebruik. Daar's tye wanneer ons almal geheime disipels is. Kom ons wees eerlik. Nou, wat gebeur in hierdie storie is, Josef gaan vra nog steeds vir Pilatus vir die liggaam van Jesus. En nou kom hy swaal, wat is daai woord wat hulle sê, hy kom uit die closet uit. Nee, hierdie is nou die opposite meaning, maar hy kom uit. En nou kan hy dit nie meer geheim hou nie. Want waar hy altyd 'n geheime disipel is, nou is dit in die lig. Hy vat aan die liggaam van Jesus. Hy vervoer die liggaam van Jesus soos letterlik minute, halfuur of wat voor Sabbat begin en dan sy onrein, dan kan hy nie in Sabbat ingaan nie, maar hy doen dit. En hier is wat vir my die belangrikste beginsel is van 'n geheime disipel. Hoor hierdie woorde, gee net die volgende tree. Dit is so belangrik in jou geestelike lewe. Gee net die volgende tree. Dit hoef nie die sprint te wees nie, dit hoef nie die wenpaal te wees nie, dit hoef nie 'n marathon te wees nie, dit hoef nie al die grootste goed in die wêreld. Gee net een volgende tree. Sien, van geheime disipel het hy net die tree gegee na Pilatus toe. Van Pilatus af het hy net die tree gegee terug na die kruis toe. Van die kruis af het hy net die tree gegee na die kruis. Jesus opgetel. Van Jesus af graf toe. Hy het net elke keer die volgende tree gegee en hy is in die boeke opgeskryf. Kom ek gee jou die geheim van 'n suksesvolle geestelike lewe saam met Jesus. Gee net altyd die volgende tree. Moenie gaan stil staan nie, moenie quit nie. Selfs al het jy geval, selfs al het jy gestruikel, selfs al het jy 'n tree teruggegee. Gee net weer die volgende tree vorentoe. En Jesus sal jou ontmoet, sy krag, sy genade sal jou optel, en as jy jou oë uitvee, as jy 'n paar jaar later, nog steeds 'n volgeling van Jesus, in die geloof, in gebed, in genade, in liefde. Gee net vandag die volgende tree in jou geloof. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die genade, dankie dat ons sien, die Bybel is geskryf vir en deur en tot gewone mense. En Here, ons almal het ons geheime oomblikke, ons sukkel oomblikke. Maar Here, dankie vir die beginsel, gee net die volgende tree. Gee net elke dag die volgende tree, gee net weer 'n tree. Dankie daarvoor, Here, deur die genade kan ons aanhou om U te volg deur alles. Dankie daarvoor, Here, dankie vir die liefde, in Jesus naam, amen. Gee jou tree vandag, gee jou volgende tree, hou aan die pad stap. Die Here seën jou, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.